hierdie week op Besigheid wat saak maak. Die Blue Bulls is definitief een van die voorste handelsmerke in SA Rugby of in SA Sport waarschijnlijk. Ons kom eindelijk achter dat daar in sekere taalkombinaties te min tolke beskikbaar is. Baie keer, jy weet wat mense dink hulle is vet omdat hulle te veel eet, maar dat is nie altyd die geval nie. Besigheid wat saak maak. Dis jou saak. Dis jou lewe. Skakel in, Saterdag 8:30 op VIA.